31 Maart. Skrander leerlinge in die skool van Christus. Moab was 'n mislukking omdat hy geweier het om te verander. Moab was gerus van sy jeug af en het stilgelê op sy afsaksel, sonder dat hy leeg gemaak is van vat in vat. Hy het nie in ballingskap gegaan nie, daarom het sy smaak in hom gebly en sy geur nie verander nie. Jeremia 48 vers 11. 'n Mens kan weier om die raadgewing en teregwysing van God aan te hoor. Hy kan kies om self sy gedrag te reël. Soos Moab weier hy om te verander. Hy weier om sy karaktergebreke reg te maak. Hoewel die Here hom baie duidelik op sy werk, sy voorregte, sy geleenthede en die vereiste vooruitgang gewys het. Dit is te veel moeite om sy ou weer tot nuut te maak en sy idees en metodes te verander. Daarom het sy smaak in hom gebly. Hy hou aan sy tekortkoming vas. Daar is baie wat nie tevrede is met die werk wat God aan hulle gegee het nie. Hulle is nie tevrede om hom met blydskap te dien in die plek wat hy vir hulle aangedui het nie, of om sonder klagte die werk te doen wat hy in hulle hande geplaas het nie. Dit is reg vir ons om ontevrede te voel oor die manier waarop ons ons pligte nakom, maar ons moet nie met die plig self ontevrede wees nie, want in sy voorsieningheid gee God aan mense pligte wat vir hulle sieklike gemoed soos medisyne sal wees. Sommige plaas hy in plekke waar die dissipline streng is en hulle nie bederf sal word nie, waar hulle sal leer wat die waarde van tyd is en hoe om dit die beste en verstandigste te gebruik. Daar is sommige mense wat wil baas speel en hulle moet deur onderdanigheid geheilig word. Die Here maak hulle bevoeg vir 'n plek waar hulle beteelde vermoëns die grootste diens kan doen. God leer sommige deur teleurstelling en skynbare mislukking. Hy wil hê dat hulle moet leer om moeilikhede te bowe te kom. Baie weet nie hoe hulle vir God moet werk nie, nie omdat dit nodig is vir hulle om onkundig te wees nie, maar omdat hulle nie gewillig is om hulle aan sy opleidingsproses te onderwerp nie. Moab word 'n mislukking genoem omdat die woord verklaar hy was gerus van sy jeug af.